Die derde rede hoekom die kerk nog steeds vandag vir my en vir jou belangrik is, is ons vind baat daarby om deel van 'n geloofsgemeenskap te wees. Ek en jy vind baat daarby om hier te wees. Vriende, dit gaan nie vir my en vir jou baie lank vat om aan iemand te dink waarmee dit hierdie op hierdie oomblik baie moeilik en baie swaar gaan nie. En dit gaan vir jou minder tyd vat om te weet of te besef of daardie persoon binne Christus is of buite sy koninkryk leef nie. En as ek so na alles om ons kyk wat aangaan, dan verstaan ek nie, maar dis ek, hoe mense sonder die Here oor die weg kan kom nie. Ek verstaan nie hoe mense elke dag deurgaan nie, want ek sien en ek hoor wat gebeur. En ons het al vir mekaar baie gesê, vriende, dat as ek en jy 'n Christen is, as ons die Here Jesus as ons Verlosser verklaar, gaan dit nie altyd rooskleurig gaan met elkeen van ons nie. Maar dit is juist binne in daardie diepste dale, in die tye waar dit met my en jou die moeilikste gaan, waar ons weet waar op ek en jy staan en waarop ons geloof gebou is. Jy sien, die Christelike lewe, vriende, was vir my en vir jou nooit bedoel om 'n solo act te wees nie. Dit is nooit bedoel om 'n solo act te wees nie. En dis hoekom ons binne in die skrif 60 amper, dis amper 60 mekaars raak lees. Nou wonder jy seker wat is mekaars? Is nie iets snaaks nie? Ons lees in die woord van God, Romeine 13 vers 8, ek gaan nou nie almal vir jou kan sê nie, julle moet niemand iets verskuldig wees nie, behalwe om mekaar lief te hê. 1 Tessalonisense 4 vers 18 sê troos mekaar dan met hierdie woorde. Efesiërs 4:32, wees goedsgesind, hartlik teenoor mekaar en vergewe mekaar. Jakobus 5 vers 16, bely julle sonde eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar. So wat ons in die skrif sien is, vriende, is dat dit nie 'n solo act is om 'n Christen te wees nie. Ons moet 'n geloofsgemeenskap wees wat by mekaar kom om mekaar te ondersteun. Ons sien dit. Dis slegs hier, vriende. Dis slegs hier waar jy in die gemeenskap van gelowiges 'n ouer goddelike mentor gaan vind, soos Titus 2 vers 1 tot 8 vir ons verduidelik, en waar Christen hulle werklik 'n gemeenskap kan ervaar. Dis hier waar jy geloofsvriende gaan ontmoet, wat mekaar se laste gaan dra, en ook saam met jou gaan bly wees, maar ook saam met jou gaan treur, as dit moeilik gaan. Vriende, hier in die gemeente gaan jy ook aan raad ontvang, en dis raad vir goeie tye, maar ook raad vir slegte tye, maar dis raad wat op die insigte van die woord van God gebou is, en daarin gestaaf is, en nie in die, ek wou sê die opinion van die wêreld nie. En ek wil graag vanoggend vir julle 'n geheim vertel. As jy sukkel met iets, moet jy die volgende weet. 'N dominee het nie 'n sixth sense nie. Daar's nie 'n sesde sintuig wat vir my of vir dominee Chris en Johan en almal gaan sê dit gaan nie met jou goed nie. Ons kan sien, ons sien 500-600 mense op 'n Sondag. Ons kan moontlik sien dit gaan nie goed met jou nie. Maar niemand gaan daarvan weet as jy nie vir iemand en jouself met mense omring wat jy vertrou waarmee jy dit kan deel nie. En dan kan jy nie jou toys uit die kot uitgooi as iemand jou nie nader in jou moeilike tyd nie. As jy sukkel met iets, vriende, dan moet jy kom praat. Kom praat, vind iemand in hierdie gemeente of iemand wat jy vertrou wat verder op die pad met die Here is en wie jy tot kan nader vir hulp. En as dit nie werk nie, vriende, dan nader jy vir dominee Chris en maak 'n afspraak met hom. Hy is 'n gekwalifiseerde pastorale berader. Ons is lief vir hom, ons weet almal, ons kan na hom luister. Dominee Hans sit daar. Nader die mense wat weet hoe om jou dan te help uit die skrif uit. Maar vriende, die laaste punt wat ek onder hierdie wil sê is die kerk en die samekoms en die geloofsgemeenskap is belangrik vir ons kinders. Dis belangrik vir ons kinders. Hoekom wel? Dis 'n fantastiese plek waar ons kinders waardes en karakter kan leer. Ons lees in Spreuke 22 vers 6, dit sê, gee leiding aan 'n jong mens oor hoe hy moet leef en hy sal ook as hy oud is nie daarvan afwyk nie. Vriende, ek het vroeg vir julle daar die studies gewys. En daar is baie ander studies op studies. En daardie studies is gedoen om te besef en te gaan kyk, maar hoekom is die kerk
bywoning besig om in al die groot lande af te neem. Hoekom is dit so? En wat hulle agtergekom het is deur in die generasies is dat ouers nie hulle pligte nagekom het nie. Ouers het nie hulle pligte nagekom en die woord aan hulle kinders oorgedra nie. Want hulle wil graag in vandagse tyd eerder hulle kind se vriend wees as om hulle die leiding te gee wat hulle nodig het. Nee man julle, come on. Ons is die ouers, die van julle wat is. So act like it, guys. Ons moet die kinders en ons kinders leiding gee sodat hulle nie van die woord sal afwyk nie. Maar is ook 'n plek, vriende, waar my en jou kind, en as jy nog gaan hê, soos ek genoem het, hulle talente gaan sien, en soos wat ons nou baie duidelik met die jeug sien, is dat ons kinders is nou 'n geleentheid gebied, waar hulle ook die waarde van 'n geloofsgemeenskap kan sien. Kom kyk net op 'n Vrydag aand wat hier aangaan. Kom kyk hoe kinders by mekaar saamkom, oor die woord leer, ons is so dankbaar vir klein Chris, ek moet sê klein Chris, sorry Chris, Klein Chris, maar daar is Dominique Chris en Chris en 60 van julle is Johan. So, ek moet net, jy weet daar die scheiding maak. Maar vriende, elk een van ons maak foute. Ek en jy het foute gemaak. En dis omdat ons moontlik foute en ons kinders moontlik gaan foute gaan maak, is dat ons wil hê dat die kerk die plek is waarna hulle gaan terugkom as hulle daar die foute maak. En nie wil wegbly nie.